Hierdie is my cheerleader, my steunpilaar en binnekort my vrou. Ons is verloof! Is dit julle op 'n datum besluit? Kersdag, sy trou Kersdag. Ek weet wat jou probleem is. Ons almal weet jy wou nog altyd die wit sprokies troue gehad het. Jy's reg, ek wou en nou het jy dit. That's damn weird. Jy message aan sy plan met images. Is hy literate? Tuurlik is hy literate. Sy's net... sy's anders. Jou wange gloei en jou ore raas en jou hart klop vinniger. Ek weet nie, amper my gevoel soos net voordat jy flou val. Ach, ek weet nie, asof alles om my stil staan en... asof hy my sien. Zeus, hoe gaan ek vir sê ek wil aan moet, hè? Wat sal jy doen, as jy hande gehad het met vingers en internet? Ontmoet. Jy moet altyd weer opklim. Begin trap, al het jy geval. Is hy so trots gewees het? Jy staan net op. Jy kyk haar moeilike pad vierkantig in die oë. Hy ry verder.